ainsi que te prendre danser. Chaque moment avec toi, ça me fait. Hallo julle en welkom by nog 'n vir altyd cocktail kuier. Nou, vandag kuier ons saam met hierdie twee fools. Vir die fools. Francho en Simone, gee vir hulle lekker applous. Hoe gaan dit met julle twee? Dit gaan goed. Ja. Nog lekker aan die gang. Ja. So julle twee is die hoofakteurs in Vir die Fools. Ja. Karakters en name gevindig? Irma en Sampie de Klerk. Ja, Irma Humpel en haar, ek wil amper sê oorgang na 'n de Klerk. So hoe gaan mens van 'n Humpel feminist, na 'n de Klerk? Van feministies maar reg sterk onafhanklik na. Ek sien die chemistry. So sê. Ek sien ook in daai toe nou weet nou weet jy. Driving. Nou weet almal presies waar die film gaan. Ja. Kyk nou net. So julle is eintlik hier om 'n cocktail te maak vir die Fools. Dis hy. Peacocktail. Yeah. I like it. You have to put it in one word. Yeah. Peacocktail. Peacocktail. Daar word baie verwys na fools in die film Vir die Fools. Want Irma, haar karakter, het 'n obsessie met fools. Okay. En sy fokus veral in die begin van die film op 'n wat se peacock in Afrika? 'n pou. 'n poubul. Dis kan 'n poubul ook, man. Dit sou poubul gewees het, dis sou dit potency gewees het. Ja, potency. Helaas, oulik. En ja, basies het 'n pou baie kleure en ons wys die kleure van die liefde. Basies in hierdie cocktail van ons. En die verskillende vlakke. Dis baie diep, ek's beïndruk. Verskillende vlakke. Dit kan net nog. Daar moet layers wees. Daar's layers. Soos die liefde. Soos die liefde het baie laag. Baie laag. En ek het gedink ons gaan 'n bietjie met kleure speel, so kom ons spring aan die werk 'n bietjie. Okay. Wat kan ek vir jou doen? Ek wil hê ons moet gemengde ys meng met ons kleure en dan met 'n titseltjie van ons rampies. Okay. En ons Malibu-kies. So ek dink as ons kan wegspring met 'n bietjie crushed ice. Ek glo jy moet 2 tots ingooi. So ek is ook as jy 'n drankie maak, skiet jy maar die heup uit, vat hom soos wat hy kom. Okay. Wat het ons hierso? Wat het dit is vakansie. In 'n glas. 'n Botteltjie vakansie in die glas en dan dink ek ons sal 'n titseltjie hiervan ingooi. En nou, julle sê gou vir ons wanneer kom Vir die Fools uit? Wanneer kan mense uitsien daarna? Die 25ste November. 25 November. Ja. 2016. Onthou daai datum. Dis hy. Hoop ons. Maar ek het 'n voeltjie hoor fluit. Ah. Ek moes net jammer. Kom dit. Dis so maklik dat ons premierkaartjies gaan weggee. Dis korrek. Ja. So julle moet luister, julle moet luister. Okay, let op. So 'n bietjie meer klas. Ys ingegooi daar. Daar's hy. Kom ons meng hierdie ouetjie so 'n bietjie. Simone, kan jy asseblief vir ons die pineappels? So wat ons wil hê is klein stukkies wat ons kan meng met ons pineappelsap, want dit sal nog 'n laagie vorm vir ons. Ons het 'n paar vir altyd vragies vir julle. Simone, waarvoor sal jy vir altyd bang wees? Dis een van my closet fears. Ek is bang vir die donker. Jy vir my lag nie. Bang vir iets onder jou bed. That's a real fear, sir. Franja, watter paar skoene sal jy vir altyd kan dra? Oh, ek is 'n All-Star fan, hè. Gemaklike skoene en Pinte? Ook obviously Vallies. Lekker. Simone, na watter liedjie sal jy vir altyd kan luister? Ek dink nogal, ek het iets wat altyd my voete laat juk is Come On Eileen. Daai. En hy gaan nou. I don't know the words, but I know the moves. It's got some dance. Ek ken dit so goed, is my gunsteling, maar ek ken nie die woorde, maar dit kom van The Perks of Being a Wallflower. Franja, wat sal jy vir altyd kan eet? Ek is nogal 'n Garfield kind of lasagna fan. Okay, so wat's volgende? Kom ons begin hierso. Wat gaan doen? Okay, so wat ons nou gaan begin doen is ons gaan ons pou cocktail aan mekaar begin slaan. So ons gaan ons reënboogie begin bou omdat dit pou so kleurvol is. Gaan ons probeer om ons laagies nou kind of ons gaan probeer. Dis eintlik die doel. So wat ons gaan doen is ons gaan die pineappel met die pineappel sap meng en 'n bietjie ys. Ons wil graag vir 2 kykers die geleentheid gee om saam met ons te kom kuier op die rooi tapijt by die Vir die Fools premier. So sê bietjie vir ons, hoe kan ons 2 gelukkige kykers dit wen? Wel, die eerste kyker wat vir ons kan sê wanneer die film uitkom op hierdie post, presies, aan die onderkant van hierdie video. Van hierdie video, sal die gelukkige wenner wees van 2 Vir die Fools kaartjies. Dis die wat ek gedoen het. Ek het 'n hashtag. Gemaakt. Ja, hashtag. Ja, maar 2 wat hashtag was. Ons gaan die wenners kies en ons sal dit met julle kommunikeer en julle gaan dan saam met hierdie sterre op die rooi tapijt wees. Ons sien uit. Kom ons attempt ons eerste mengpoging. Die hele tegniek blyk baie. Okay, ons tegniek is om dit stadig te gooi
Nee, daar is integrasie. En dit is nou jou Butlers en jou Malibu, wat is nou iets op by add. Weet jy wat, dit lyk vir my soos 'n peacock, lyk vir my soos 'n pou. Ja, wat ek met pineapple by. Doen my die eer om dit so stadig as moontlik daar in te stadig. Kry. Okay, gooi, dis lang naweek. Kyk, natuurlik as jy hierdie resep wil probeer en probeer regkry by die huis, dan kan jy natuurlik ook die resep op ons Facebookblad sien. Dis korrek. Op vir altyd sin op kansel sin. Kyk hoe lekker. Ons bou vlakkies. Daar's sy. Okay, so daar bring ons nou 'n bietjie van die tropies in ons cocktail in. En dan sy, daar's niks lekkerder as blou pineappel nie. Byvoorbeeld. En dan het ons basies nou hierdie sweet het ek nou so half begin sny aan. Hierdie is die moeilike deel. Om die laaste skep is nie die moeilikste deel nie. 'n Ou soet dingetjie. Wil julle 'n strootjie kies? Wat 'n geel een dalk? Mm. Ja, hoekom dan nou nie? Daar's hy. Perfek. Alles spanner, maar 'n episode is nie 'n episode sonder dat ons al vier saam broe nie. Natuurlik. Gaan ons. Okay. Kom ons raak. Gemaklik met. Gemaklik en kom ons. Gaan ons. Ek gaan my nie glo nie, maar dit is ongelooflik lekker. Dit is genuinely. Dit is regtig lekker. Dankie vir julle tyd. Julle was fantasties. Baie dankie dat jy gekom het. Sterkte met die film, ja. Ja, baie dankie. Bye julle. Sien volgende week.